'n Persoon lig 'n krat teen konstante snelheid vertikaal opwaarts deur 'n afstand h. Die persoon verrig in tyd t arbeid x op die krat. Die persoon tel nou dieselfde krat teen konstante snelheid vertikaal opwaarts deur dieselfde afstand, maar in tyd 2t. Die arbeid wat die persoon op die krat verrig, sal nou, die korrekte antwoord is B, x wees. In beide scenario's het ons te doen met konstante snelheid. Dit beteken ons versnelling is gelyk aan 0 en F net gelyk aan ma met versnelling 0, weet ons dat die netto krag 0 is. Die krag wat die persoon dus uitoefen op die krat, die opwaartse krag, moet gelyk wees aan die krag afwaarts wat die gewig is van die krat. In beide gevalle is die opwaartse krag wat uitgeoefen word dieselfde. Verder, in beide gevalle is die vertikale afstand h, dit verander nie. Nou moet jy onthou dat die arbeid wat verrig word is gelyk aan die toegepaste krag maal met die verandering in vertikale hoogte maal met die kos van theta. Nou die toegepaste krag weet ons is gelyk aan die gewig, dis dieselfde grootte, maal met die vertikale hoogte, en dit is h, maal met die kos van 0 grade. Die krat word opwaarts beweeg en die krag is ook opwaarts. Met ander woorde, die arbeid verrig is Fg maal met h. En hierdie waarde gaan dieselfde wees in beide scenario's, want tyd is nie ter sprake in hierdie vergelyking nie. Die hoeveelheid arbeid wat dus verrig word, bly dus x in beide gevalle, al word die krat vinniger opgetel.